Soms roep jy, Heere, help my, praat toch met my. Die Bijbel laat jou wonder, is dit ook vir my? Daar is soveel mooi beloftes in die woord net vir jou. Al wat jy moet doen, is om in Jezus naam dit van mij te vragen. Ik gee jou mijn woord is vol beloftes. Ik gee jou mijn woord is die waarheid. Als jij net in mij wil blijven, in my woorde ook in jou, dan sal jy vra net wat jy wil, en ek sal jou antwoord. Ek gee jou my woord. Ik zal jou nooit begeven en jou nooit verlaten nie. Bekommer jou nie oor môre nie, want ik zorg voor jou. My Seun Jesus is diezelfde, gister, vandag tot in eeuwigheid. Jij is tot alles in staat, dier hom. My Seun wat jou die kracht gee, ek gee jou my woord is vol beloftes. Ek gee jou my woord is die waarheid. As jy net in my wil glo, en my woorde ook in jou, dan sal jy vra net wat jy wil, en ek sal jou antwoord. Ek gee jou my woord. Kom ons sing het saam. Ek gee jou my woord is vol beloftes. Ek gee jou my woord is die waarheid. As jy net in my wil bly, en my woorde ook in jou, dan sal jy vra net wat jy wil, en ek sal jou antwoord. Ek gee jou my woord. Ja, Heere, zo willen wij u danken. Dat we vanavond hier weer met zoveel bij elkaar mogen zijn. En Heere Jezus, we zijn in uw wonderbare naam hier samen. En u hebt beloofd naar uw woord dat u in ons midden bent. En dat willen we ook uitspreken, dat is ons verlangen. En u hebt gezegd, ik ben gekomen omdat je leven hebt en overvloed. Dat je gelooft gelijk de schrift zegt en dat stromen van levend water uit je binnenste zullen vloeien. Heere, van onszelf hebben wij niets. Ook dat willen we u zeggen en belijden. En Heere, dan bidden we u dat er bij ieder in deze zaal ook ruimte is in zijn of haar hart. Dat u het vult met die stromen van levend water. Die overvloed, Heere Jezus, die er is dankzij uw volbrachte werk op Golgotha. De Heilige Geest die in ons woont. De volheid Gods. Heere, dank u.
dat we zo in alle vrijheid hier kunnen zijn. Hier in deze zaal, maar ook in de zaal hiernaast waar de tieners zijn. Wilt u de broeders spreken, het woord wat u op hun hart hebt gelegd ook helpen. Dat ze in alle vrijmoedigheid er zullen staan, vrijgezet als een dienstknecht van u. En uw heilig en kostbaar woord mogen doorgeven, dat levende woord wat zo overvloedig is. Heer, wilt u bij de tieners zijn, wil ook bij broeder Bart zijn. Wil hier bij ons zijn, ook de jongeren die hier zijn en de ouderen. Heer, de broeder die hier zal spreken, wilt u hem ook salven met uw heilige geest. Dat we vanavond de Heer Jezus mogen zien. Zodat het bewaarheid wordt voor een elk van ons. En ze zagen niemand anders dan Jezus alleen. Heren, zo leggen we deze avond in uw handen. We willen allen die een taak hebben bij u brengen. Wilt u ze zegenen, wilt u ze nabij zijn, wilt u ze helpen. Niemand kan iets uit zichzelf. Maar Heren, in u is dat alles mogelijk, in en door u. En zodra we dit samen zijn aan u op, we leggen het in uw handen. En we bidden voor een elk, dat er vanavond niemand is die hier de zaal zal uitgaan, die niet zijn knieën heeft gebogen voor de Heer Jezus Christus. Echt leven heeft ontvangen en overvloed. En als we u kennen en zijn afgedwaald, Heren, dat aan deze avond er toe mag bijdragen, dat er zonde belijdenis is en een terugkeer tot Hem die het leven is, maar die ook het Lam Gods is dat de zonde der wereld wegdraagt. Heren, dank u dat u vanavond ook wil werken door uw Heilige Geest. Dat u wil redden. Ja, dat u wil zegenen met alle geestelijke zegenen in Christus. Wij loven en prijzen uw grote naam. En dat alles uit genade om Jezus wil. Amen. Vader, dus die gebed van ons hart. Dat u die groot werk wat u begin het in die kerk sal volbring. Dat u weer soos op Pinksterdag ons kom besoek met tongen van vuur, met die teenwoordigheid en die krag van die Heilige Gees en u woord. Toe Petrus spreek en hy die kruis van Jesus vir hulle voorhou, staan daar in Handelinge 2 vers 37. En toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en vra: wat moet ons doen, broeders? Besoek u werk, o Heer, en wil u arm ontbloot. O laat u volk die magwoord hoor wat opwek uit die dood. Amen. My vriend Frans Wakaar het verwys na die operasie, regte woord, wat hy moes kry om sy galblaas uit te haal. En die dokter het gesny en hy het gesond uit die hospitaal gekom. Dan is daar ander mense wat gesny word en hulle kom nie weer uit die hospitaal uit nie, want die dokter het verkeerd gesny. En daarom het ek die verantwoordelikheid, groot voorreg om hier saam met julle te kan wees, maar het ek die verantwoordelikheid om die woord wat soos 'n tweesnydende swaard is, reg te kan sny
vele predikers, maak dat mense, wanneer hulle na die woord luister, siek uitgaan, dood uitgaan, want die letter, die woord, maak of levend, of hy maak dood. Wanneer dit die woord van die Here is, en wanneer die Here teenwoordig is, dan gebruik hy sy woord om levendig te maak, om uit te haal binnenkant wat nie moet wees nie. En dis my gebed dat die Here my sal help, hy my krag sal gee om reg te sny, om diep te sny. Daar is een psalm van David wat julle ook sing, psalm 42, soos een hert wat smag na waterstrome, soos smag my siel na u, o God, my siel dors na God, na die levende God. Wanneer sal ek ingaan en voor die aangezig van God verskyn? My trane is my spys dag en nacht, omdat hulle die hele dag vir my sê, waar is jou God? Ek lees in kommentare, daar word vertel dat die woorde wat hier staan, soos een hert wat smag na waterstrome, soos smag my siel na u, o God, is wanneer die bokkie, die hert, die klein bokkie, geskiet word, en hy word getref, en die oomblik wanneer hy getref word, dan spring hy hoog en hy hardloop, en soos wat hy hardloop, gaan die bloed uit sy lichaam uit. En soos wat die bloed uit die lichaam uitgaan, raak hy al swakker en swakker. En dan kom hy op 'n oomblik wanneer hy gaan sterwe, dan spring hy hoog in die lig op. En dan die geluid wat hy maak, klink soos dors. En dan sterf hy. Kom ons lees saam uit Esegiël hoofstuk 47. Verse 1 tot 12. Daarna het hy my teruggebring na die ingang van die huis, en kyk, daar het waters uitgestroom onder die tempel van die huis uit, na die ooste toe, want die voorkant van die huis was na die ooste toe, en die waters het weggevloei onder die regter sy muur van die huis uit suid van die altaar. En hy het my uitgebring deur die noordpoort en my buitenkant om laat gaan na die buitenste poort wat na die ooste kyk. En kyk, die waters het gekabbel uit die regter sy muur uit. En toe die man na die ooste uitgegaan het met 'n meetsnoer in sy hand, het hy 1000 el gemeet. En hy het my deur die waters laat deurgaan, waters tot aan die enkels. En toe het hy nog 1000 gemeet en my deur die waters laat deurgaan.
waters tot aan die knieën. En hy het nog 1000 gemeet en my laat deurgaan, waters tot aan die heupe. Verder het hy nog 1000 gemeet, 'n stroom wat ek nie kon deurgaan nie, want die waters het opgereis, waters om in te swem, 'n stroom waar 'n mens nie kan deurloop nie. En hy het vir my gesê, het jy dit gesien, mensekind? Toe het hy my weer laat loop aan die kant van die stroom. En terwijl ek teruggaan, kyk, toe het ek aan die kant van die stroom 'n menigte bome gesien aan al twee kante. En hy het vir my gesê, hierdie waters vloei weg na die oostelike landstreek en loop in die vlakte af en gaan na die see, in die see waar word dit uitgelei sodat die waters daarvan gesond kan word, die dooie see waar geen lewe is nie, die water sal daarin vloei. En al die lewende wesens wat wemel oral waar die dubbele stroom kom, sal lewe. En daar sal 'n menigte visse wees, omdat hierdie waters daarheen gekom het. En die water sal gesond word, en alles sal lewe waar die stroom kom. Ook sal vissers daaraan staan van Engeni af tot by En-Eglaim, 'n droogmaakplek vir die nette sal dit wees. Na alle soorte sal daar visse in wees, soos die visse van die groot see. 'N menigte. Die moerasse en die kuile daarvan, hulle sal nie gesond word nie, versout is hulle bestem, en by die stroom sal aan twee kante allerhande bome groei, om van te eet waarvan die blare nie sal verdor en die vrugte nie sal opraak nie. Elke maand sal hulle nuwe vrugte dra, want die waters waar hulle aan staan uit die heiligdom stroom hulle, uit die heiligdom stroom hulle, en hulle vrugte sal wees om te eet en hulle blare om te genees. Die visioen van Esegiel, die gesig wat God vir hom wys, is profeties. Dit praat oor die volk Israel van iets wat vorentoe gaan gebeur. Hy beskryf die droë, dorre aarde met die woestyn vir u wat al in Israel was en daar getoer het. Jy kom in die woestyne en jy kom in die lande waar daar niks water is, die waar dit droog is. Maar wanneer ons Esegiel lees, dan lees ons in Esegiel hoofstuk 4 tot 24, wat gaan oor die oordele van Jerusalem. As jy hoofstuk 25 tot 39 lees, dan gaan dit oor die toekoms van die nasies, die verskillende nasies. En dan kom jy by Esegiel hoofstuk 40 tot 48 en dan beskryf hy die finale gebeure oor die tempel, die stad en sy mense van wat gaan gebeur. Wat sien Esegiel? Die gesig, die visioen in hoofstuk 47. Wanneer ons hoofstuk 47 gaan lees, dan gaan ons terug na wat daar staan in Joël 3 vers 18. Hy sê, en op die dag sal die berge drup van mos en die heuwels vloei van melk en al die spruitjies van Juda stroom van water en uit die huis van die Here sal daar 'n fontein uitkom om die dal Sitem te besproei. Selfde wat hy hier sien in Esegiel 47. Hy sien 'n stroom van water. 'N stroom wat kom uit die heiligdom, uit die tempel uit, in Jerusalem, kabbel die water, stroom die lewende water uit die tempel uit. Esegiel 47 vers 7 tot 9 staan, hy sê, terwyl ek teruggaan, kyk, toe het ek aan die kant van die stroom 'n menigte bome gesien, aan al twee kante, en hy het vir my gesê, hierdie waters vloei weg na die oostelike landstreek, en loop in die vlakte af, en gaan na die see.
In die see word het uitgelei sodat die waters daarvan gesond kan word. Die dooie see waar daar geen lewe is nie, kom die waters uit die heiligdom van God. En in die dag sal daar levende waters uit Jerusalem uitvloei. Die een helfte daarvan na die oostelike en die ander helfte daarvan na die westelike see, somer en winter, so sal dit wees. Wat maakt die verschil in die land? Die water. Geen mens kan zonder water leven. Ons kan lang zonder kos, zonder voedsel, zonder vlees. Maar water, nee. Wanneer zal dit gebeuren? Hij praat van die water wat die land zal nieuwe leven gee, wat daar vruchten zal wees, waar die dooie see zal levendig worden. Nou, ik wil mij niet waag op die gebied van die eschatologie, van die wederkomst. Want ik wil niet hee dat jullie jullie harten moet toemaak, wanneer jullie hoor wat ik gloe, wat ik geloof, of daar 1000 jaar van vrede, of niet 1000 jaar van vrede, ik ga mij niet op daar die gebied betreden nie. Ek wil hee, jy moet je hart oopmaak, en ons gaan ook niet dit probeer uitleen nie, ons wil kom bij die boodskap wat die Heere vir my gegee het, om naar jullie toe te brengen uit die gedeelte. Maar als jy Zacharia 14 vers 4 gaan lees, dan staan daar, en in die dag zal zijn voeten staan op die olijfberg wat voor Jeruzalem lee aan die ooste kant. En die olijfberg zal middeldeer gespleit worden van oost naar west tot een baie groot dal. En die een helft van die berg zal wegwijken naar die noorden en die andere helft naar die zuiden toe. Die olijfberg skuur in twee en die water vloeit vanuit die ooste naar die weste dier Jerusalem, onder die tempel, onder die heiligdom dier, vloeit het, stroomde het, waters, een oorvloed. Ik praat met u oor die thema, uit die gedeelte uit wat ons gelees het, en in my Bijbel is die opskrif die heilige waters, waar die commentators ingeskrywe het, die vertalers. Die thema is, waters uit het heiligdom. Uit het heiligdom. Waar komt dit vandaan? Dit komt van God af. Dit komt uit die heiligdom. Die water wat lewe gee aan die dooie see, die mees dorre streek raak een groot oase. Die lewelose soutsee kry lewe en dit gee vis. Die bome en die vrugte wat langs hierdie riviere groei, die eens verlate plek trek mense na om toe. Die woestijn verander in vruchteboorde. Wat het die verskil gemaak? Wat het hier gebeur? Wat is die visioen wat Esegiel sien? Die waters wat kom uit die heiligdom. En dan moet ons vir mekaar vra, maar wat sê die Heere vir ons uit sy woord uit? Waarvan spreek die waters wat lewe gee? Vanuit die heiligdom voorsien God. Waters. Sommige commentare verklaar en hulle sê, dit wys na die uitdra van die evangelie, want dit is water by die enkels, water by die knieën, water by die heupe en waters om in te swem, en dat die blye boodskap versprei moet word tot aan die uiterste van die wereld. Maar wat beteken die waters ook? Wat sê dit vir jou en vir my en in my eie hart, het die Here dit so levendig gemaakt, om met jou dit te deel, as ek praat oor waters vanuit die heiligdom.
dan spreek dit van die woord van God. Als jy die Bijbel lees, dan zal jy telkens lees in die Bijbel, dat die Bijbel word verklaar en word gebruik as die water word gebruik as een type van die woord van God. Esegiel 26 vers 25, dan zal ik skoon water op julle giet, zodat julle rein kan word van julle onreinhede en van al julle drekgode zal ik julle reinig waardeer deur die woord. Johannes 15 vers 3 sê die Heere Jesus vir sy disciples, julle is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het, verwysende na die afwassing van julle sonde deur die woord. Die oorvloed van die woord van God wat kom vanuit die heiligdom, vanuit die hart van God na die mens toe, oorvloed. Waarvan spreek dit nog? Dit spreek ook van die Heilige Gees van God. Wanneer jy die Bijbel gaan lees, dan sal jy ook lees in die Bijbel dat die Heilige Gees word vergelyk en word as 'n type, of die water word as 'n type gebruik ook van die Heilige Gees. In Johannes 7 vers 37 tot 38. En het was die dag met die groot feest, het Jesus gestaan en uit uitgeroep die Seun van God het gesê: as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. En hy wat in my glo, soos die skrif sê. Vriende, jy kan nie die Heilige Gees en die skrif van mekaar skei nie. Die Heilige Gees en die skrif is een. En hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê, hoor nou mooi, van die Gees met 'n hoofletter, wat die sou ontvang wat in hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Die woord van God en die Heilige Gees skep 'n dors in 'n mens se siel in jou binneste na versadiging. En daarom kan ek nie die woord en die Heilige Gees losmaak van mekaar nie. Dit loop so saam, dis onskeibaar. En die geestelike dieptes wat daar in die woord van die Here is en kom van die Heilige Gees van God, is onbeperk. Ons kan dit nie beperk nie. Ek probeer en ek gaan vir u die woord verklaar en ek gaan die woord preek en ons kan vir 1000 jaar besig wees met die woord van God en dan het ons maar nog 'n bietjie van dit gevat. Ons onderskat die kragtige werk en die volheid van die Heilige Gees van God. Ek onthou toe ons van die plek waar ons gebly het getrek het na die see toe. Toe was my zoon was klein gewees, net so begin loop. En dan het ons daar gekom en daar by ons is die branders is groot, dan kom die branders dan ry jy met die branders, kom die branders in, en dan loop hy, en as die water so na hom toe kom, dan hardloop hy terug. En as die water terug gaan, dan gaan hy so terug, maar hy is te bang om sy voete in die water te sit. En daar het hy gespeel. Tot op 'n dag, wat hy gesê het, ek wil in die water klim, ek wil voel hoe voel dit, my pa swem in die water, en die mense is allemaal in die water, en ek loop hier aan die buitenkant rond, en ek wil die beeld vir jou gebruik en het deurtrek tot aan die einde van die dieper waters, wat kom uit die woord en uit die Heilige Gees uit. En die eerste waarna ons kyk is die waters tot aan die enkels,
Dis die eerste tree wat een mens gee in geloof. Dit is die dors, my maat, my meneer, my vrou, van jou wat hier sit en nog niet gered is nie. Dis die woord van God wat gepreek word en die Heilige Gees wat kom om met jou te praat, wat jou dors maak in jou binneste. Dit maak jou dors na verlossing. Dit maak jou dors van om verlos te word van die straf en die skuld van die sonde waarin jy gebore is. Maar jy vrees om die tree te gee, maar die waters is daar, deur die woord en deur die Heilige Gees. Johannes 3 vers 3 tot 5 staan daar en Jesus antwoord, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, nou u kan met my verskil theologies. Die woord en die gees loop saam, wat my betref is die water die woord. Ons kan verskil, man, verskil ons met liefde met mekaar. As iemand nie gebore word uit water deur die woord en gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie, want wat uit die vlees gebore is, is vlees en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie jou verwonder dat ek vir jou sê jy moet weer gebore word nie, meneer. Moenie vir jou verwonder as jy hoor daar is waters en hierdie waters wat vir jou aangebied word sê vir jou jy moet weer gebore word nie, want die wind waai waar hy wil, jy hoor sy geluid, jy weet nie van waar hy kom nie en jy weet nie waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat deur die gees van God gebore word, wat die tree gegee het en gesê het, ek betree die waters van God, ek het dors. Ek het dors om gered te word, om nuut gemaak te word, om te weet dat ek weet, dat ek weet, Jesus is myn. Efesiërs 5 vers 26, om dit te heilig nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord. Waarom twyfel soveel mense of hulle al die water betree het? Omdat hulle twyfel aan die woord. Die waarheid van die woord heilig my, dit beteken sit my een kant, maak my anders, dit sonder my af van die wêreld. Wat van die Heilige Gees in hierdie eerste tree, Johannes 16 vers 8 sê, en as hy kom, die Heilige Gees wat soos water is, die oorvloed van God van wat my dors maak, sal hy, hoe maak hy my dors? Hy sal kom en hy sal die wêreld kom oortuig van sonde, van geregtigheid en van oordeel. Dis die oortuiging wat nie kom uit die mond van 'n mens nie. Dis die oortuiging van die Heilige Gees wat alles wat mense vir my gesê het wegneem en in my hart kom klop en kom werk. 1 Timoteus 2 vers 3 tot 5, want het is goed en aangenaam voor God ons verlosser. Wat wil hy dat alle mense gered word? Alle mense, is jy een mens? As jy een mens is, dan sê God hierdie waters is vir jou. As jy dors het, kan jy kom. Alle mense gered word en tot die kennis van die waarheid kom, want daar is een God en een middelaar tussen God en die mense, die mens Christus Jesus. God nooi almal om die tree te kom gee.
2 Petrus 3 vers 9 sê, die Heere vertraag nie die beloftes, so sommige dit vertraging ach nie, maar hy is langmoedig oor ons, ook oor jou. En wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat allemaal tot bekering moet kom, om die tree te gee in die heilige waters. En wanneer ek daar die tree gee, dan kom God deur sy gees, en dan kom woon hy hier binnen in my in die vakuum. Is dit die rechte woord? Vakuum. Dit wat leeg was hier binnen in my. Want die werk van wedergeboorte is een innerlijke werk in die mense binnenste. En wanneer hy dit doen, dan kom vul hy my. Met wat? Met innerlijke versekering. Met een innerlijke verandering. Die dinge wat ek gedoen het, wil ek nie meer doen nie. Met een innerlijke vrede en die vrede van God en vrede met God in my hart. Een innerlijke versadiging, want ek het die wereld gedien en die sonde gedien en ek het die verkeerde dinge gedoen en dit was in my hart. En ek het gemeen, sonde kan my versadig. Ek het gemeen, welis kan my versadig. Ek het gemeen, geld kan my versadig en my volmaak. Maar dit kan nie, want het hou vir 'n paar dae en oomblikke, die partykies en alles en die plesiere van die wêreld. Totdat God kom deur sy gees, en die waters uit die heiligdom kom en my siel kom vul. En ek versadig word in my binneste en sê, God is in my hart en in my lewe. En dan doen hy 'n innerlijke verlossing en hy verlos my van die sonde en die skuld en die straf wat oor my hang. Vriende, as jy hierdie waters gedrink het, en as jy hierdie tree gegee, dan wil jy dieper gaan. Want die waters uit die heiligdom stop nie daar nie. En ek het gesien, daar is een man en hy het nog 1000 el gemeet en hy meet die waters tot aan die knieën. En ek kyk na my zoon en ek sê, kyk daar. Hy loop nie meer net sy enkelkies en sy voetjies binnen in die water nie. Hy gaan dieper. Want hy sien daar is dieper waters. Dis heerlik en dit is wonderlik om in die dieper waters te speel. En hier verwys dit na die dors binnen in die mens, na sy redding, na geestelike groei. Ek staan nie stil nie, hoor hier. Ons lewe in 'n tyd waar daar sekere groepe mense is wat uitnodigings maak na mense en sê, kom vorentoe allemaal van julle en neem Jesus aan. En allemaal kom vorentoe hulle en neem die Here Jesus aan, maar daar gebeur niks in hulle lewe nie. Daar is nie 'n dors na meer nie. Iemand wat waarlik weer gebore is en nuut gemaak is, het 'n dors na geestelike groei. 1 Petrus 2 vers 2 sê, verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord, dat julle daardeur kan opgroei. Ga lees die sendbrief van 1 Johannes, en dan kom Johannes, 1 Johannes, en dan praat hy van kinders, van jongmanne, van vaders. Hy verwys na die groei van 'n jong man, van 'n kind, 'n klein kindjie, en hy sê, as ek geestelik groei, dan word ek 'n jong man. Praat ek langsam genoeg? Nie. As ek enthousiasties raak, dan kan ek nie stop nie. En ek is enthousiasties oor die strome wat uit die binnenkamer en uit die heiligdom uit vloei. In Johannes 4 vers 34 het die Here Jesus self gesê, toe sy disippels gaan om voedsel te koop, toe kom hulle terug en hulle vra vir die Here Jesus, is u nie honger nie?
Toe sê in Johannes 4 vers 34 merkwaardige woorde. En Jezus sê vir hulle, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het. Voedsel is nie net om in te neem en te ontvang van wat daar gepreek word en wat ek lees nie. Voedsel is om te doen, om dit te lewe. Waarom is daar geen lewe in die dooie see nie? Daar is geen lewe in die dooie see nie, die Jordaanrivier vloei vars water in die dooie see in, maar daar is geen lewe nie, omdat daar nie 'n uitvloeisel is nie. Die geheim van geestelike groei is om dit wat ek ontvang ook te kan gaan uitgee. Die geheim van geestelike groei is die woord. Joshua 1 vers 8 sê, hierdie wetboek mag nie uit jou mond uitwyk nie, maar bepeins dit dag en nag sodat jy nauwgezet kan handel volgens alles wat hierin opgeteken staan. En die waters vloei uit die heiligdom en ek groei geestelik. En ek begin te bid en ek leer om saam met mense te bid om uit te gee en die waters wat ek ontvang om dit te kan geniet. Matteus 6 vers 6, maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnenkamer en sluit jou deur en bid tot jou vader wat in die verborgene is. En jou vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. En ek groei geestelik deur getuienis, Matteus 28 vers 19, gaan dan heen en maak disciples, om 'n getuie te wees vir die Here Jesus. Dis geestelike groei, gemeenskap saam met die kinders van die Here, Hebreërs 10 vers 25, en soos wat ek die woord lees, en soos wat ek bid, en soos wat ek getuig, en soos wat ek gemeenskap met die kinders van die Here het, neem dit my dieper in die heiligdom in, en dan kom ek op 'n dag achter. Ek soek dieper waters. Daar moet meer wees. Want ek hoor van mense wat vervul is met die Heilige Gees. Ek hoor hoe mense getuig en ek sien hoe die Here mense se lewens verander. En dan gaan ek in die heiligdom en die waters vloei uit die heiligdom. Waters tot aan die heupe. En so het my zoon ook, het hy later aan op hierdie, wat hulle noem dit, 'n boogie board. Wat is die ding wat jy so op lê, saam met die branders, gaan lê op hom, dan kom die branders en dan ry jy, want is diep genoeg daar, wanneer dit water tot by die heupe is. Wat? Golwe. Surferplank. Een surferplank. Ok, verstaan? Goed. Maar ek onthou ook, ek en my goeie vriend, ek het nog 'n ander vriend ook, behalwe dokter Frans Wakar, ek het nog 'n doktersvriend, en dit is dokter André Bester. Veel lief vir visvang, vir hengel. Nou by ons is daar gevaarlike plekke waar mens hengel. En ons staan op die rotse. En wanneer op jy op die rotse, die regte woord, klippe, hoë klippe, die rots, staan jy daar, dan kom die branders. En wanneer jy tot by jou enkels in die water staan, of by jou knieën, dan kom die branders en het gaan verby, dit rol verby. Maar wanneer die water tot by die heupe kom, dan kan jy nie meer staan nie. Dan vat het jou weg. Dan kom die kracht van die water en jy kan nie op jou voete staan nie. En is hierdie dieper waters wat hy van praat, waters tot by die heupe, want die kracht van die man as ons stoei, ek het ook gestoei as jongman, het gelê in jou heupe, dat jy vast staan. En nou kom hy en hy gebruik en hy sê die waters uit die heiligdom, waters tot by die heupe. Waarvan spreek dit? Dit spreek van geestelike kracht. Dit spreek van waar ek by die plek kom en besef,
ek is zwak en ek kan nie alles doen wat God vir my sê nie. En dan kom hy en hy sê, maar daar is waters tot by die heupe. En dit is hier op hierdie punt waar ek dieper gaan en God vertrou om te sê, hier is my swakke lewe, kom vul my met die Heilige Gees. Dan word ek van die vlees en die wereld en die duivel verlos en ek het 'n oorwinnende geestelike lewe. Dit waarna u geluister het, die Kanaan lewe, die rus in die Here Jesus. Verskillende voorbeelde wat gebruik word vir die dieper lewe. Dis 'n dieper lewe konferensie en die waters vloei uit die heiligdom uit nie net om gered te word nie, nie net om 'n klein bietjie te geestelik te groei nie, maar ook by die punt te kan kom om te sê ek is swak, ek is niks. Ek het die krag van die Heilige Gees nodig om my staande te kan bly. Die dors. Die geheim van geestelike krag, die dors na 'n lewe van oorwinning. Die lewe in Kanaan, die rus wat daar in die Here is in Hebreërs 3 en 4. Om in die wynstok te bly, om in Christus te bly, dis hierdie dieper waters van ek is swak en hy is sterk. Die geesvervulde lewe, Efesiërs 5 vers 18, word vervul met die Heilige Gees. Die normale christelike lewe praat Watchman Nee van. En die normale christelike lewe is, wanneer ek kom by Psalm 1 vers 1, en hy sê, wel gelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose, en hy sit in die kring van die spotters, en hy staan op die weg van die sondaars nie, maar sy beha is in die wet van die Here, en hy oordink sy wet dag en nag, en hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, en ek sien die waters in die heiligdom en die bome en die vrugte. Wat veroorsaak? Wat gebeur wanneer ek by die punt kom dat ek vervul word met die Heilige Gees? Het ek nou alles? Is dit dan nou klaar? En hy vat my na dieper waters. Waters om in te swem. Die woord sê 'n stroom waar 'n mens nie kan loop nie. Waar die mens nie sy voete kan sit en kan staan nie. My kleine vroukie, se naam is Flippie. Nie van Tiel nie, Flippie. Sy en my zoon is geweldig lief vir swem. En daar by ons is 'n plek waar sy gaan swem het. En sy het geswem van wildernis af, jy sal nie verstaan nie, maar dit is so 3 tot 5 kilometers, weet nie precies nie. Maar sy moes deur die golwe breek, deur die golwe gaan en dan swem hulle van daar af in die diepe see. Van daar af tot by Victoria Bay. En die eerste maal toe sy dit gaan swem het, het sy gesê, sy is so enthousiasties daaroor, want as sy so gaan swem, gaan sy onderkant kyk en dan gaan sy die visse sien swem hier onder haar. En toe sy gaan swem, toe sien sy niks. Net die diep, donker waters. Alleen in die grote oseaan. Waters waar 'n mens nie kan deurloop nie. Waters om in te swem. Waarvan sal dit spreek? Dit spreek van dit wat my hart begeer. God is hier teenwoordig. God het ons besoek.
Pinksterdag het daardie mense nie geweet wat gaan aan nie. Mense het gesê hulle is vol van soetwyn. Die herlewing wat uitgebreek het in Woester, in Suid-Afrika. Toe 'n jong dogtertjie begin bid na hulle gesing het, en almal deur mekaar begin bid het, platgeval het, God gesoek het. Charles Finney, wanneer hy preek en selfs wanneer hy by mense verby geloop het, het mense die pilare vasgegryp in 'n gebou soos hierdie en sê, ek is besig om te sak in 'n vlamme hel in. God is hier teenwoordig. Die heerlikheid van die Here het die plek gevul en hom geskud. Want het was nie 'n mens nie. Het was nie die werk van 'n man nie. O, vriende, elke keer wanneer ek deur die Ou Testament lees, en ek kom by 2 Kronieke 7 vers 1 en 2, een van die gedeeltes wat my hart roer, dan sê ek, o, Here, sal U dit vir ons doen? En net toe Salomo sy gebed volëindig het, het die vuur uit die hemel neergedaal en die brandoffer en die slagoffers verteer en die heerlikheid van die Here het die huis vervul en die priesters kon nie in die huis van die Here ingaan nie, want die heerlikheid van die Here het die huis van die Here vervul. Mense val op hulle aangesig neer en sê, o God, kan ek voor U staan in U heiligdom? U sien, vriende, iemand wat gered word, wil geestelik groei, en iemand wat geestelik groei, soek dieper waters, hy soek die vervulling met die Heilige Gees, en iemand wat waarlik vol van die Gees van die Here is, roep tot die Here vir herlewing. Dis al wat ons sal red. Dis al wat ons sal help wanneer God kom. En wanneer sy woord en wanneer sy Gees oorneem waters om in te swem oor die dieptes van God wat kom uit sy woord uit, oor die werk en die krag van die Heilige Gees wat ek en jy nie sal verklaar nie, nie die mekaar goed soos wat vandag besig is om te gebeur daar buiten nie. Jy sal weet, dis God wat hier is, en of dit opgewerk is deur mense, want as God hier is, dan bly dit. Soos een hert wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors. En dan sterf hy. En jy sal nie dieper gaan, as jy nie sterf in jouself nie. Jy sal nie dieper gaan, as jy nie elke keer sê dors. Jy sal nie gered word nie. Jy sal nie geestelik groei nie. Jy sal nie die volheid van die Heilige Gees soek. Jy sal nie God gewerkte herlewing soek nie. Kan ek die voorbeeld gebruik van 'n man wat in die woestyn loop, woestyn, wildernis, regte woord, 2 dae, 3 dae lank loop hy in die woestyn, in die wildernis, en die volgende oogenblik toe hy daar kom, toe staan daar 'n pragtige jonge dame, met 'n auto,
met 2000 euro. Daar staan dit. Aan die een kant. En aan die andere kant is daar een klein tafelkie. Met een glas water. Wat gaan hier die man wat vir 3-4 dagen in die woestijn was soek? Die meisie? Die geld? Die auto? Ek het dors. Ek het dors. En die sondaar roep in die tempel, O God, wees my arme sondaar genadig. David roep nadat hij gered is, roep hij nadat hij met sonde met Batsheba gedoen het, en dan sê, dan roep hij en als hij dorst, dan sê hij, skep vir my een rein hart, o God, en gee op niet in my binneste, vir my een vaste gees. Paulus kom en hij roep, en hij sê, ek elendige mens, wie sal my verlos van die lichaam van hier die dood, dit wat hier binnen in my is, wat my dood maak, ek is een kind van God, maar ek is nie vervul nie. Weet nie wie van u ken vir John Knox en die verhaal van John Knox nie, maar John Knox se bekende woorde, wat hy uitgeroep het in Engels, give me Scotland or I die. Laat ek eerder sterwe, maar stuur vir ons een Godgewerkte herleving in Skotland. Geef my Skotland, anders sterf ek. Ek lees Johannes 19 vers 28 tot 34, dit was vir my een wonderlijke openbaring om hierdie waarhede by mekaar uit te brengen. En hierna, omdat Jezus geweet het dat hij al alles volbring was, zodat die skrif vervul zou worden uit die heiligdom, het Jezus gesê, dors, ek het dors. En daar het een kan vol asyn gestaan en het een spons met asyn gevul en op een hiepsopstingel gesit en aan zijn mond gebring. En toe Jezus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig en die gees gegee en hy het gesterwe nadat hy sê, ek het dors. En dat die lichame nie op die Sabbat aan die kruis sou bly nie, aangesien dit die voorbereiding was, want die dag van die Sabbat was groot, het die Jode Pilatus gevra dat hulle bene gebreek en hulle weggeneem moet word, en die soldaat het toe gekom en die bene van die eerste een gebreek, en van die andere een wat saam met hom gekruisig was, maar toe hulle by Jesus kom en sien dat hy dood was, het hulle sy bene nie gebreek nie. Maar een van die soldaten het met een spies in sy sy gesteek en dadelijk het daar bloed en water uitgekom uit die heiligdom, die bloed van die Seun van God wat gesterwe het sodat jy lewe kan hê en oorvloed van lewe. Ek weet, jy mag nie uitnodigings maak nie, ek gaan nie uitnodiging maak nie, ek is ook nie veel lief daarvoor in Suid-Afrika nie, want wanneer mense hande opsteek en vorentoe kom, dan denk hulle, God het nou vir my iets gedoen. Maar ek wil vir jou uitnodiging rig uit die woord uit. Die groot uitnodiging aan elkeen in Jesaja 55 vers 1. O, allemaal wat dors het, kom na die waters. En wie geen geld het nie, kom, koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder prys wyn en melk. Hoe diep
is jou dors. Hoe diep wil jy gaan? Is jy een verlore sondaar? En jy sê ek het dors. Die waters is vir die klein ou lammiekie om in te kan loop. En die water is vir die grote olifant om in te swem. Het is daar. Dit kom vanuit die heiligdom van God. Kom uit die sy van Jesus wat vir jou gesterf het. En sê daar is oorvloed. Oorvloed van lewe. O, allemaal wat dors het, kom. Ek geef jou een oomblik van stilte. En dan praat jy met die Here. En die Here met jou. En dan weet ek nie wie sal afsluit nie, maar ek gee oor vir hulle. Om af te sluit is daar so 2 minute stil gebed is. En jy kans het om met God te praat. En die waters te betree, waters uit die heiligdom. Sy woord en sy gees. Amen. Wat ik in mijn eigen leven heb moeten ontdekken, is dat daar waar ik me heel lang mee heb gevoed met de zonde van deze wereld, dat ik erachter kwam dat het uiteindelijk niet verzadigde. En het is zo heerlijk dat de Heer Jezus onze volle verzadiging wil zijn. Hij zei het in opnieuw het Johannesevangelie, hoofdstuk 6. Ik ben het brood des levens. Wie tot mij komt, zal beslist geen honger hebben. En wie in mij gelooft, zal nooit meer dorst hebben. We moeten uiteindelijk zeggen dat deze wereld niet verzadigt. En ik, als ik ergens spreek, dan leg ik het wel eens zo uit. Ervan uitgaande dat wij een driehoekig hart hebben. En deze wereld rond is. En ervan uitgaande dat dat hart iets groter is als die ronde wereld. Maar dan blijven de drie hoeken voortdurend onbedekt. En dat betekent dat die wereld een groot deel van ons leven kan bedekken, vervullen, verzadigen. Maar er blijven altijd hoeken in ons hart, in ons leven. Wat met deze wereld absoluut niet te verzadigen is. En ik wil je dan ook vanavond oproepen om je volle verzadiging te vinden in de Heer Jezus Christus alleen. Wat hebben wij een geweldige boodschap. Wat hebben we een geweldige heiland die gezegd heeft, als je van mij eet en van mij drinkt. En dat is zo een tekst die je zo vaak hebt gelezen. Maar hij zegt, ik geef je een verzadiging. En dat is als een spons die je onderstopt in het water. En die helemaal vol is, daar kan niets meer bij. En dat is wat hij ons wil schenken. Daar hoef je niks voor te doen. Hij heeft alles gedaan, hij heeft gezegd het is volbracht. Dat mag je vanavond aanvaarden. En nog meer, daar mag je vanaf vanavond misschien wel voor het eerst in je leven uit gaan leven van genieten. God genieten. Hij wil ons volledig verzadigen en laat Jezus dan ook je volle verzadiging zijn. Broeder André zal met ons, voor ons, nog een lied gaan zingen. En daarna zullen we nog luisteren naar een aantal getuigenissen. Reen oor my lewe, een heilige vuur, ek het dors na ewige vrede. Hoor my gebede in hierdie uur, laat u geestesvrug oor my reën. Skyn deur my skanse, deurweek my hart, greep van dorsland gordyne. Breek deur die mure, verdrink my siel in die see van lig wat u bring.
Niet in uw liefdesbloed bring die vuur van uw geest. Reinig mij, heilig mij, vorm mij wezen om spieel van God te wees. Spoor mij tot zoektocht en laat mij vind, bring een ijdel mens op zijn knieën. Leid die verdwaalde terug naar die brood, giet uw wijn oor wonde wat bloei. Naak is ek voor u, mijn handen leeg, ek het dors en u is die water. Net een begeerte wat oorblij heer, ek wil eeuwig een wees met u. Reen oor my lewe, een heilige vuur, ek het dors na eeuwige vrede. Oor my gebede, in hierdie uur, laat u geestesvrug oor my reen. Laat die geestesvrug oor my reën, laat die geestesvrug oor my reën.